Brüder und Schwestern, in Job 11, Vers 11 lees ons, God ken sy heilig die mense, hy sien die sonde raak. Kom ons leef ons lewe aan God se wet, volgens Eksodus in God. Toe het God al die woorde aangekondig, ek is die Here jou God, wat jou in Egypte uit die plek van slawerny bevry het. Jy mag naast my geen ander God hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak, van wat in die hemel daarbo, of op die aarde hieronder, of in die water onder die aarde is nie. Jy mag al nie vir eer of dien nie, want ek, die Here jou God, hy is onverbeerlik trou aan my. Ek reken kinders die sondes van my vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag, van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag, van die wat my lief het, en my weer veroorsaak. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik, die om gestraf laat bly. Sorg dat jy die Sabbatdag genoeg het. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet. Maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen. Nie jy of jou seun of jou dogter, of iemand as vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou of die vreemdeling by jou. Die Here het in ses dae die hemel en alles daarop gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Sewende dag het hy gerus en daarom die Here dit as gereelde rustdag ingestel en tot dit geheilig. Heer jou vader en jou moeder, dan sal jy lang bly woon in die land wat die Heer jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egspreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen ander gee nie, jy mag nie iemand anders sy huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of slavin, 'n wees of 'n donkie, of enigiets anders wat jy nie behoort nie. Gemeente, ons het onsself aan God se wet geneem. As ons eerlik is, sal ons bely dat ons skuldig is teenoor God en teenoor mekaar. Laat ons daarin ons skuld bely. Kom ons sing vervolgens Psalm 5 vers 5, strofe 1 en 2.
in je hart kleur, dat God om in je dood opgewekt heeft, zal je gered worden. Met je hart kleur ons in ons woord vrijgespreid, en met die mond belei ons in ons woord gered. Laat ons ons nu ons geloof als God belei. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus sy enige gebore Seun ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter hel neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het naar die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, vanwaar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe, en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die opstanding van die vlees, en die ewige lewe. Amen. Neem ons het belei dat Jesus Christus, deur sy lyding, sterwe en opstanding, vir ons die ewige lewe verwerf het. Laat ons sing vir ons heerlike toekoms, kom ons sing uit Psalm 509, 590, strofe 2.